Ek kan nie kerk toe gaan nie, want ek is in die straat raak geloop en gevloek en gesê, jy weet, jy doen terrible dinge aan jou vriendinne as Mia en ag, ek het uitgegaan saam met my vriende en mense het goed gesê. En toe het ek eendag kerk toe gery, ons by Hillsong Century City, en ek sit in die parkeerarea en ek gaan, "Here, hier moet ek mos veilig wees. So asseblief, kan iemand net nie nou vir my kom vra hoekom ek hierdie goed doen as karakter nie." En ek onthou ek het in die kerk ingestap en heel agter gaan sit met 'n hoed aan en 'n hoodie. En ek het op my knie gesit en huil en vir die Here net 'n klomp vrae oor my lewe gevra. Ek het altyd gedink as ek 'n groot acting rol kry, gaan ek happy wees. En as ek daai verantwoordelikheid kan kry, gaan ek dit mooi oppas. En hier sit ek en my eie lewe val bietjie uitmekaar uit. En ek onthou dat 'n tannie na my toe gekom in die kerk en sy het so direk op my afgeloop en sy het gesê, "Is jy die prostituut van Wyfie?" En ek kyk vir haar en ek dink, okay, ek wil net so gou as moontlik die interaction verbykry. So ek sê vir haar, "Ja, tannie." En sy sê vir my, "Kom hier, my skat," en sy druk my. En sy sê dit het vir haar die wêreld beteken om te leer oor liefde wat in alle forme kom en dit was 'n reeks wat haar gehelp het om 'n verhouding met haar seun beter te kry. En hier staan ons in die kerk, ons albei huil. En dit was so vol sirkel oomblik, maar ook dit was so wonderwerk dat die Here vir my gegaan het. Nee, ons is ook hier. Ons is nie net hier want jy's in die kerk nie. Ek is ook by Mia en Mia is ook veronderstel om in die kerk te wees. So daar is hierdie beautiful oomblik en ek dink as jy jou loopbaan by die Here se voete neerlê elke oggend as jy opstaan, dan kan hy jou beskerm. En as jy op jou eie rondhardloop, dan vat jy 'n bietjie meer houe.